Goeiemiddag, maats. Ja, ons kuier vanmiddag hier by Karedo se polisiestasie. Kom, ek wil julle iets gaan wys. Ja, ek is hier by die polisiestasie se selle, se tronk. En ek wil julle wys hoe dik is hierdie deure. Hier sluit die polisieman dit vir ons oop. Lekker dik deur. En dan is daar nog 'n veiligheidshek wat ook oopgesluit word. Dan is mense hier binne en daar's nog 'n deur waar hulle in die sel ingesit word met 'n veiligheidshek daar ook. Hulle kan net hierdie deure oopsluit as hulle 'n sleutel het. Daar hou die polisieman die sleutel, sien julle? Kyk hoe dik is hierdie deure. Al het jy nou 'n hamer of 'n byl, dan gaan jy dit nie oop kry nie. Jy het 'n sleutel nodig. So as jy hier binne is, kom jy nie maklik uit sonder dat die polisieman vir jou oopsluit nie. Goeiemôre maats. Dit was nou 'n interessante videoklip, nê? Maar ons gaan nou 'n bietjie weer verder daaroor praat. Ek wil vandag graag vir julle verhaal deel van Paulus se sendingreis. As julle onthou, het Tannie Ilani so 2 weke terug vir julle vertel van die sendingreise en dat Paulus en sy medewerkers ver gereis het per boot en per voet om die verhaal van Jesus, die goeie nuus van Jesus aan ander mense te vertel. Dieselfde Jesus wat ek en jy as ons verlosser aanvaar het en vir wie hy het vir ons aan die kruis gesterf en vir al ons sondes betaal. Nou Paulus het ook ver gereis en om vir mense te gaan vertel dat hulle belangrik is vir die Here en dat die Here vir hulle baie baie lief is, al ken hulle hom nie. Maar weet julle, op hierdie sendingreise het daar nie altyd lekker goed met hulle gebeur nie. Dat ook goed gebeur wat nie so lekker was nie. Paulus en Silas en Timoteus was in Filippi en daar het hulle gebly by 'n gelowige vrou met die naam Lydia. En eendag was hulle 3 op pad om te gaan bid. En daar het 'n slavin met 'n waarsêersgees al agter hulle aangeloop. Nou waarsêersgees is wanneer die duiwel hulle beheer. En die waarsêersgees het gemaak dat sy mense se toekoms vertel. En haar eienaars het baie geld uit haar gemaak deur hierdie gees wat in haar was. Maar sy het toe nou al agter Paulus hulle aangeloop, dag vir dag. En gegil en geroep. Hulle is hier om julle te vertel van die lewende God, wat julle kan red. En so het sy aangehou en aangehou. En eendag het Paulus gestop en omgedraai en hy het vir hierdie waarsêergees gesê: "Ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, gaan uit daar uit." En onmiddellik het daar 'n wonderwerk gebeur. Ja, die gees het onmiddellik uit haar uitgegaan. Die duiwel het nie meer beheer oor haar gehad nie. Nou dat die slavin nou nie meer 'n waarsêer was nie, kon sy nie haar werk doen om die toekoms van mense te vertel nie. En dit het haar eienaars baie kwaad gemaak. Hulle het ook gegaan en vir Paulus en vir Silas gaan vang en hulle voor die owerhede gebring, sommer daar op die markplein. Want hulle het gesê, hulle is besig om die Romeinse wette te oortree. Die mense wat daar rondgestaan het, die skare, was later dan ook vir Paulus en Silas kwaad. Paulus en Silas was toe geslaan en toe in 'n tronk gegooi. Hulle het vir die bewaarder streng opdrag gegee om hulle baie, baie streng te bewaak. So die tronkbewaarder het hulle toe binne in die sel, in die binnekantste selle gesit en toe ook houtblokke aan hulle voete gesit. Nou as julle onthou ons videoklip, ek het daar by die deur ingeloop, julle het gesien hoe dik is daai deure, daai tralies. En die polisieman moes dit oopsluit met 'n sleutel. Nou ek glo Paulus hulle daar waar hulle in die tronk was, was dit ook sulke dik deure gewees. Al was dit jare terug. En
en hulle was in die middel, in die binnenkantste sel, so hulle kon nie eers uitkom. En toe hulle nog houtblokke aan hulle bene gesit. Dit moes eintlik baie sleg vir hulle gewees het. En niks lekker nie. Ek weet eers of daar lig in daai tronke was nie. Dit was seker donker en nat en baie onaangenaam. Maar weet julle, hoor wat het Paulus en Silas gedoen? Ek dink ek sou gesit en huil het. Teen middernag was Paulus en Silas besig om te bid. Ek lees vir julle hier in Handelinge 16 vers 25 dit. Hulle was besig om te bid en tot lof van God te sing. En die ander gevangenes het na hulle geluister. En skielik kom daar 'n groot aardbewing wat die fondamente van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenes se boeie het losgeraak. Het julle gehoor? Die deure het oopgegaan. Die boeie het afgeval en daar was glad nie sleutels nie. Want die Here het 'n wonderwerk gedoen. Hy het die deure van die tronk oopgemaak. Hy het die boeie en selfs Paulus hulle se houtblokke net laat afval. Toe die bewaarder wakker word, het hy nogal groot geskrik en hy het dadelik sy swaard uitgetrek om homself dood te maak. Want maats julle sien, hy het gedog al die gevangenes het nou ontsnap. Maar Paulus het hom gestop en gesê nee, moenie jouself dood maak nie. Ons is nog almal hier. Jo, ek dink julle sal verstaan dat daai bewaarder baie verbaas was. Hy het Paulus en Silas uitgevat buite toe. En hy het vir hulle gesê, Menere, wat kan ek doen om gered te word? Paulus en Silas het vir hom gesê, Glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word, jy en jou gesin. Hulle is toe na die bewaarder se gesin toe en hy het Paulus en Silas het vir hulle alles vertel van Jesus wat gesterf het aan die kruis. En vir hulle sondes betaal het. En hulle het net daar en dan hulle lewe vir die Here gegee. Hulle is gedoop en was verskriklik bly dat hulle ook nou in God geglo het. Hulle het selfs Paulus en Silas se wonde waar hulle geslaan is vir hulle versorg en hulle het vir hulle kos gegee. Nou wonder julle seker of Paulus hulle nou maar sommer huis toe gegaan het. Maar hulle het nie, hulle is terug tronk toe. Want dan moet nog 'n wonderwerk gebeur het. Die volgende oggend het daai wonderwerk gebeur. Die owerhede het gekom en vir Paulus en vir Silas kom verskoning vra. Jammer gesê. En toe het hulle hulle vrygelaat. So maats, soos julle kan sien, dit is een van Paulus se sendingreise gewees. Maar dit het nie altyd maklik gegaan. Paulus hulle was in die tronk gegooi. Hulle is geslaan, seker nie kos gekry nie, want dis hoekom die bewaarder vir hulle kos gegee het. Maar hulle het nooit ophou glo in God nie. Hulle het nooit ophou vertrou in die Here nie. Hulle het lofsange sing. En weet julle, al kan mense nie 'n deur van 'n tronk wat dik is oopmaak nie, nie eers met 'n saag of 'n byl of 'n hamer nie, net met 'n sleutel. Die Here kan dit doen. Die Here maak tronkdeure oop. Dis wonderwerke wat hy doen. En al kan ons nie mense se harte verander nie. Ons kan hulle net vertel van Jesus. Die Here verander mense se harte, nog wonderwerke wat hy doen. En dit was wat Paulus en Silas geweet het. Hulle het geweet die Here sorg altyd vir Hy pas hulle altyd op. En ek en jy moet dit ook onthou. Al gaan dit nie goed met ons nie, want ek dink partymal van ons nou in hierdie COVID tyd is nie vir ons lekker om net by die huis te sit nie. 'N maatjie het my in die week gesê sy wens sy kan terug aan skool toe. So dit is nie altyd lekker nie. En partymal gebeur daar slegte goed ook met ons. Maar maak nie saak wat met ons gebeur nie. Ons is soos Paulus en Silas. Nooit ophou bid nie en altyd lofliedere sing
want dan werk die Here. Hy doen wonderwerke. Hy laat ander mense se harte verander. En ons moet ander mense vertel dat Jesus vir hulle lief is. Want dan kan die Here werk in hulle. Kom ons vat hierdie voorbeeld van Silas en Paulus van die tronk en ons draai dit om en ons maak dit 'n wonderwerk in ons lewens deur elke dag voluit vir die Here te lewe. Kom ons bid saam en vra dit vir die Here. Jesus, ek weet dit gaan nie elke dag goed met elkeen van ons nie. En nou, hierdie jaar wat ons jaar so omgekrap is met hierdie siekte in ons land, is dit vir ons nog erger. Want ons sien nie ons maats nie, ons kan nie gaan kuier nie. Ons kan nie sommer net doen wat ons wil nie, Here. Maar die Here help ons om altyd net aan U vas te hou, want U sorg vir ons, U pas ons op, dat ons altyd sal aanhou bid en glo. Dankie Here, dat U vir ons lief is, dat U vir die hele Suid-Afrika lief is. Amen.